Welkom terug, en vandag is ons by les 27. En het sê, meer as enigiets anders, wil ek toch net kan sien. Vandag se idee trek iets sterkers as blote vasberadenheid uit. Dit gee aan visie voorrang bo jou ander begeertes. Jy mag huiwerig voel om idee te gebruik, bloot omdat jy nie seker is dat jy dit werklik bedoel nie. Dit maak nie saak nie. Die doel met vandag se oefeninge is om die tydstip wanneer jy die idee volkome waar sal wees, 'n bietjie nader te bring. Die versoeking mag nogals groot wees om te glo dat 'n soort opoffering van jou gevra word wanneer jy sê dat jy meer as enigiets anders tog net wil sien. As jy ongemaklik raak oor die gebrek aan voorbehoud daarin, voeg dan by: Visie kos niemand iets nie. As die vrees vir verlies nie wil wyk nie, voeg verder by: Dit kan slegs 'n seën wees. Vandag se idee benodig baie herhalings vir maksimale voordeel. Dit behoort ten minste elke halfuur gebruik te word en meer indien moontlik. Jy kan elke 15 of 20 minute probeer. Dit word aanbeveel dat jy, wanneer jy wakker word of kort daarna, sal bepaal hoeveel tyd jy het om die idee toe te pas en probeer die hele dag daarby te bly. Dit sal nie moeilik wees om dit te doen nie, selfs tydens gesprekke of as jy besig is. Jy kan altyd 'n kort sinnetjie vir jouself herhaal, sonder om enigiets te frustreer. Die regte vraag is, hoe dikwels sal jy onthou? Hoe graag wil jy hê dat vandag se idee waar moet wees? Beantwoord een van hierdie vrae en jy het die ander ook beantwoord. Jy sal heel waarskynlik verskeie toepassings mis en miskien selfs taamlik baie. Moet jou nie hierdeur laat ontstel nie, maar probeer wel om daarna by jou program te hou. As jy selfs net een keer gedurende die dag voel dat jy volkome opreg was toe jy vandag se idee herhaal het, kan jy seker wees dat jy jouself baie jare se moeite gespaar het. Dankie dat jy hier is. Onthou om die les te oefen. Vergewe, sien anders, leef in lig.